Goed, my naam is Shereen Viljoen. Ek het die Service Excellence toekenning ontvang vandag. En ek is die Senior Technical Wool Administrator in een civil afdeling. My rol in die BKB groep is dat ek ondersteuning verleen aan ons besteders, aan ons kliënte en ons mede kollegas met in die wool afdeling. Hierdie toekenning beteken soveel, so baie vir my. Ek is truly humbled and grateful dat ek hierdie toekenning ontvang het. Ek is nog steeds in awe met dit. Wat ek bereik het in die tydperk waar ek in BKB was, is die blootstelling aan die wool en bokhaar industrie. En as ook om met mense en dienste te lewer aan kliënte, as ook met my mede kollegas. En die tegniese kennis van die skaap. As ek melding wil maak aan my kollegas, dan gaan dit nie nou eindig nie. Ek het so baie geleer van ieder en elkeen in my afdeling. En ek wil net dankie sê vir hulle liefde en hulle support. Sonder hulle sal ek hierdie toekenning ook ontvang het nie. Die raad wat ek wil gee aan enige iemand anders vir die award is dat wees net jouself en plaas jouself in iemand anders se skoene. Hoe sou jy gevoel het? En gaan hy ekstra myl. Jy gaan dit eendag langs die pad ook ontvang.